Jou daaglikse CLF inspirasie. Wees nederig. Laat hom wat wil roem, daarin roem dat hy insig het en my ken. Jeremia 9 vers 24. Niemand hou van mense wat groot praat en dink dat hulle beter is as ander nie. Ons het al almal met sulke mense te doen gekry. Hulle hou hulle slim en wat ook al ander mense sê, is vir hulle nie goed genoeg nie. Toe Jesus op aarde was, het hy die mense geleer om nederig te wees. Jesus self was so 'n nederige persoon. Hy het self sy disippels se voete gewas. In Jesus se tyd was dit 'n baie nederige werk om iemand se voete te was. In Jeremia lees ons dat ons alleen groot kan wees as ons God ken. As ons aan hom behoort en hom so ken, kan ons van hom getuig. Eers dan is ons regtig slim. Die Here sal jou eendag vergoed omdat jy altyd God eerste stel in jou lewe. Wees altyd die minste. God sien dit raak. Kom ons bid saam. Liefdevolle Vader, leer my om nederig te wees en vir U te prys. Amen.